Goeiedag graad 12, baie welkom weer. Dis weer lekker om saam met jou te werk en ons geniet dit om saam met jou wiskunde te kan doen. Ons is vandag by les 8 en in les 8 wil ons weer bietjie kyk na funksies en grafieke. Onthou soos ek in die vorige les vir jou gesê het, is iets soos 35 punte werd. So vandag se les wil ek net bietjie meer kyk na funksies rondom die inverse daarvan. Hoe teken ons dit? Wat kan ons aflei en wat is belangrik in hierdie les? Kom ons kyk weer. Net dat jy onthou, ons werk met funksies en dis iets soos 35 punte werd. Onthou soos ek in die vorige les vir jou gesê het, dis 35 punte plus die diferensiaalrekening wat ook 35 punte is, wat beteken jy kan goeie punte skoor. En dis amper die helfte van jou vraestel wat jy nie hoef punte by te verloor nie, want dis 'n lekker gedeelte van die werk natuurlik. Kom ons kyk. Ek noem vir jou weer wat 'n lineêre funksie is. Jy ken die standaardvorm vir 'n kwadratiese funksie. Jy weet dis die hiperboliese funksie en dan die eksponensiële funksie lyk so en dan die log funksies werk ons natuurlik daarmee as ons werk met inverse funksies van die eksponensiële grafiek. So onthou nou, elke grafiek moet jy ook sy inverse van ken en weet hoe om jou weg daar rondom te kry. Ons gaan vandag bietjie werk en kyk wat ons vandag uitgerig kan kry. Kom ons kyk na die eerste vraag. So ek herinner jou net graad 12, die werk of die vraag wat ons kies, is vrae uit vorige vraestelle uit. Dis vrae wat ek kies spesifiek om ook bietjie inhoud deur te bring. So kom ons kyk na ons eerste vraag. In die diagram hieronder is die grafiek van f van x gelyk aan ax kwadraat in die interval x kleiner en gelyk aan 0. Baie belangrik dat jy verstaan, wanneer ons sê x is kleiner en gelyk aan 0, beteken dit, jou definisieversameling is 'n bietjie beperk, so ons kyk net na die negatiewe kant van die grafiek, maar 0 is ook ingesluit. Kom ons kyk. Die grafiek van die inverse is ook geteken. P min 6 en min 12 is 'n punt op f en R is 'n punt op die inverse. Dit is natuurlik hoe dit lyk, en soos jy kan sien graad 12 is dit f, en daar is die punt P vir jou gegee, soos hulle dit vir jou genoem het. R is natuurlik op die inverse, en dan graad 12, omdat hulle vir jou gegee het, f van x, ek wil net die volgende met jou doen, omdat hulle vir jou gegee het, dat f van x gelyk is aan ax kwadraat, en x kleiner en gelyk is aan 0, weet jy natuurlik, dat dit wat hulle vir jou gegee het, is 'n beperking op die definisieversameling. Kom ons kyk na die eerste vraag. Die eerste vraag wat hulle vir jou vra daar is f of sy inverse 'n funksie? Is die inverse 'n funksie? Nou as jy teruggaan, kan jy sien dat die inverse is hierdie gedeelte, is natuurlik 'n funksie. Nou wat maak van hom 'n funksie? Kom ons kyk gou. Teken gou vinnig vir jou dat jy net sien waarmee ons te doen het. So sy inverse lyk min of meer so. Nou onthou nou, ons praat van 'n vertikale toets wat ons kan doen. Vertikaal beteken, as ek my potlood of my pen of wat ook al oor sy grafiek skuif, soos dit, beteken dit, my grafiek moet hierdie lyn slegs by een punt sny. Dit wil sê, as ek hom oorvat, kan jy sien hy sny slegs by een plek. Dit wil sê, dit is 'n funksie. So hoe beantwoord ons hom? Kom ons kyk na die slide, is die inverse 'n funksie? Motiveer jou antwoord. Wat sê ons by 1.1? Ons sê dis by 1.1 graad 12. Ja, dit is 'n funksie. Hoekom? En ek gaan hom nie uitskryf vir, jy kan hom onthou.
Vir elke x-waarde is daar slegs een ooreenstemmende y-waarde. Ek herhaal dit, vir elke x-waarde is daar een ooreenstemmende y-waarde. Nou as jy kyk na, as ek my pen weer hier deurneem, vir elke x, en soos wat x toeneem, is daar slegs een ooreenstemmende y-waarde. So ja, hierdie funksie, of hierdie grafiek, is dus 'n funksie. Kom ons kyk na die volgende vraag. Indien, hulle sê vir jou, indien R die refleksie, ons is nou by hierdie vraag, indien R die refleksie van P in die lyn Y is gelyk aan X is, skryf die koördinate van R neer. Nou kyk gou. Daar's R, hulle sê vir jou R is 'n refleksie van P in die lyn Y is gelyk aan X. Omdat hy in die lyn Y is gelyk aan X is graad 12, weet ek en jy natuurlik dat dit die inverse is. So punt P, ek skryf gou vir punt P, is gegee, dis min 6 en min 12, maar hulle sê vir jou R is 'n refleksie in die lyn Y is gelyk aan X. En omdat hy reflekteer in die lyn Y is gelyk aan X, beteken dit my koördinate ruil slegs om. Onthou, Y is gelyk aan X, ek sê gewoonlik vir leerders, die X word die Y en die Y word die X. Dit wil sê, R is dus min 12 en min 6. Kom ons kyk na die volgende vraag. Die volgende vraag vra hulle nou vir jou, bereken die waarde van A, maar onthou nou graad 12, as ons kyk na die volgende vraag, ons weet dat Y gelyk is aan AX², dis natuurlik F, punt P, weet ons lê op sy grafiek daar, dit wil sê, min 12 is gelyk aan A vermenigvuldig met min 6². A dis nou, min 6², weet ek en jy, is 36, so dis A vermenigvuldig met 36, dit gee vir my hier min 12, goed, kom ons kyk gou weer na die sketsie, ek wil net 100% seker maak, dis min 12 op die Y, min 6 op die X, dis korrek. Rek, so kom ons kyk. Dit wil sê, is julle nog met my? Dis 36A, wat min 12 is, so my A-waarde is min 12 op 36. En ek en jy weet, dat as ek sê min 12 op my 36, kry ek dus 12 in homself 1 keer, in 36 3 keer, weet ek dus, dis minus 1/3. Dit wil sê my A-waarde is minus 1/3. Is almal nog met my? Kom ons kyk na die volgende vraag. Vir die volgende vraag vra hulle nou vir jou. Skryf die vergelyking van F, wat sy inverse is, neer in die vorm Y is gelyk aan. Nou, ek het F van X uitgewerk, ek skryf hom gou net hier neer, dat jy hom sien. Ons weet dat F van X, ons is by 1.4, gelyk is nou aan min 1/3 X². Dit wil sê, Y is gelyk aan min 1/3 X². So as ek die inverse moet bepaal, weet ons nou, dat die X word die Y en die Y word die X, dis wat die inverse beteken, so dis min 1/3 Y². Dan sê ek gewoonlik vir leerders, skryf hom maar net so bietjie andersom, so dis min 1/3, ek skryf hom net andersom, is gelyk aan X, dat die Y hierdie kant staan. Dit maak dit makliker om mee te werk. So ek wil ontslaa raak van die min 1/3, en die maklikste manier is om te vermenigvuldig met minus 3. So as ek vermenigvuldig met min 3, kry ek nou
dat y kwadraat gelyk is aan min 3x. Ok, dan wil ek vir y alleen hê, dit wil sê, ek kan sy vierkantswortel kry, so moet hy vierkantswortel, onthou nou is plus minus, vierkantswortel min 3x, maar onthou nou graad 12, baie belangrik, indien dit gebeur, weet ons my waardes kan slegs nul of positief wees, die definisieversameling kan dus wees slegs vir x kleiner en gelyk aan 0. Maar as jy kyk na die skets wat jy het daar, die skets wat jy het hier, is die negatiewe gedeelte van my grafiek. Nou, die plus minus wat ons hier het op ons antwoord vir die funksie, kyk gou saam met my, is plus minus vierkantswortel min 3x vir x kleiner en gelyk aan 0. Maar, die grafiek wat ek het, graad 12, sy oorspronklike grafiek, sy definisieversameling is beperk. So as my definisieversameling beperk is in die eerste grafiek, beteken dit nou, my waardeversameling is nou beperk. Kom ons kyk weer na die grafiek wat ek hier het. Die grafiek wat ek hier het, kan jy sien, is slegs die negatiewe gedeelte. Nou wat ek nou gaan doen is, ek gaan die positiewe gedeelte ook vir jou wys. En dit hier is, as jy sien, positief, negatief. So as jy kyk na my antwoord wat ek hier vir jou gegee het vroeër, sal jy sien, die plus minus wat ek hier het, is slegs die negatiewe gedeelte daar. So as ek my antwoord uitskryf, gaan ek dit nou sê, ek het die plek hier nie, so ek gaan hom hier skryf. Dit wil sê, die inverse van x is nou gelyk aan die negatiewe gedeelte, vierkantswortel, min 3x, maar waar x kleiner en gelyk is aan 0. Ek hoop dit maak sin. Graad 12, ek hoop dit maak sin. Dis 'n mond vol, maar onthou, wanneer ons werk met vierkantswortels, kan ons nie 'n negatiewe gedeelte onder die vierkantswortel het nie. Kyk gou weer saam met my. Omdat ek nie 'n negatiewe gedeelte onder die vierkantswortel het nie, maak dit ook sin as jy kyk na die grafiek. Want die grafiek is slegs jou negatiewe waardes insluitend die 0. En dis waar hierdie gedeelte inkom. En dis gewoonlik waar my leerders, ek weet nie van julle nie, my leerders bietjie die mekaar raak. Hierdie x is kleiner en gelyk aan 0, is hierdie negatiewe gedeelte van die x-waardes. Hierdie minus sê vir ons, ons kyk slegs na die negatiewe kant van my grafiek, nie die positiewe gedeelte, soos ek daar vir jou aangedui het nie. Met ander woorde, graad 12, dit is my antwoord. Ek kan nie hier sê plus minus nie. Plus minus gaan verkeerd wees, omdat my waardeversameling slegs die negatiewe gedeeltes is. So ek hoop, hierdie negatief maak sin, ek hoop, hierdie negatief maak sin, en ek hoop, hierdie negatief maak sin. Klomp negatiewe waardes graad 12, en dis natuurlik waar ons bietjie die mekaar raak. Ek hoop, ek het duidelikheid daaromtrent vir jou gebring. Kom ons kyk na die volgende vraag. Die volgende vraag is vraag 2. Hulle sê vir jou, hieronder is die grafiek van f van x gelyk aan k tot die mag x, vir k groter as 0, Weereens, dit is belangrike informasie, want hulle sê nou eintlik vir jou grafiek is bo 0, met ander woorde, bo die x-as. En ek pause nou so bietjie daar, want ek wil die grafiek opsit, dat jy gou saam met my kyk hierna, kyk gou saam met my hierna. Dit wil sê, f van x, ek skryf hom vir jou uit hier, f van x is gelyk aan k tot die mag x, ons weet dat dit 'n eksponensiële grafiek is, en k is groter as 0. So die groter as 0, weer eens graad 12, in hierdie konteks, beteken my grafiek lê bo die x-as. Goed,
Dan sê hulle vir jou, die punt 4 en 16 lê op F, so die punt 4 en 16 lê op F, en kyk gou op my grafiekie hier het ek vir jou dit aangedui, en ek het hom net groter geteken, dat jy kan sien, alles wat jy moet sien. Kom ons kyk na die eerste vraag. Die eerste vraag vra hulle nou vir jou, bepaal die waarde van K. Nou, omdat hulle vir jou vra, bepaal die waarde van K, onthou nou, f van x het ons nou al reeds gesê, is K tot die mag x. Met ander woorde, dit is 'n eksponensiële grafiek graad 12, so ons gaan nou die punt 4 en 16 instel, dit wil sê y is gelyk aan K tot die mag x, sy y-waarde is 16 en sy x-waarde is 4. So as ek hierdie 16 anders kan skryf, kan ek hom skryf as 2 tot die mag 4, is K tot die mag 4, so in hierdie konteks beteken dit K is gelyk aan 2. En weer net 'n ander dimensie van werk met eksponensiële vergelykings. So K se waarde is 2. Volgende vraag. Die grafiek van G word verkry deur die grafiek van F oor die lyn y is gelyk aan x te reflekteer. Bepaal die vergelyking van G in die vorm y is gelyk aan. So hulle vra nou vir jou graad 12 om sy inverse te bepaal. Dit wil sê ons weet y is gelyk aan 2 tot die mag x. Hoe weet ek dit sy inverse graad 12? Ek kom weer na die vraag. Ons weet ons praat van die inverse want hulle sê vir jou in die lyn y is gelyk aan x te reflekteer. Kom ons gaan terug hierna. Jy weet natuurlik as ons hom reflekteer in die lyn y is gelyk aan x, bepaal ons sy inverse. Dit wil sê die x word die y en die y word die x. So wanneer ons nou by hierdie gedeelte kom, weet ons moet die y die onderwerp maak van die formule. Nou wanneer ons die y die onderwerp maak van die formule graad 12, skop logs nou in. Jou onderwyser sou vir jou 'n bietjie verduidelikheid rondom logs, so kom ons kyk wat nou gebeur. So, y is nou die onderwerp van die formule, so y is gelyk aan die log van die grondtal maal met die getal wat ons vir jou daar gee. So y is gelyk aan die log van 2x. Maak net seker dat jy dit nie skryf, y is gelyk aan die log van 2 tot die mag x. Dis natuurlik verkeerd, kan nie wees nie. So die grondtal is 2 en dan x word daar geskryf. Maar hulle het vir jou gesê, dit word nou g, so jy moet vir my sê, g van x is nou gelyk aan die log van 2x. Kom ons kyk na die volgende vraag natuurlik. Skets die grafiek van G, dui op jou grafiek die koördinate van 2 punte op G aan. Graad 12, hulle soek 2 punte wat jy moet aandui. Nou as jy kyk na wat jy nou al reeds op jou grafiek het, kan ons 'n paar dingetjies al reeds sien. Ek het hier vir jou die 1 aangedui, want ons weet natuurlik, as y, en ek skryf hom gou hier, as y gelyk is aan 2 tot die mag x, ons weet dat dit 'n toenemende funksie is, ons het vroeër oor die waarde van b gepraat, die y-afsnit kan ek kry deur x gelyk te maak aan 0, so as ek die x gelyk maak aan 0, beteken dit hierdie waarde is dus nou 1. Goed? So ek het nou, omdat ons weet, dis 0 en 1, as ons oor die lyn y is gelyk aan x reflekteer, beteken dit, hierdie punt word dus nou 1 en 0. Hierdie punt word dus nou 16 en 4. Goed, so hy gaan min of meer daar lê. So as ek hom teken, gaan hy iets soos dit lyk. Goed, so myne is nou nie 100% perfek nie, joune in die eksamen, en dis juist hoekom ek dit vir jou teken graad 12, dat jy kan sien, joune gaan ook nie 100% perfek lyk nie, want onthou, ons het nie rekenaars wat ons in die eksamen gebruik nie, dit wil sê, jy moet so ver as moontlik probeer estimate hoe dit gaan lyk.
So kom ons kyk, dis die lyn y is gelyk aan x, en hierdie twee moet natuurlik so toevou op mekaar. Een punt is aangedui, en daar is die tweede punt aangedui. Met ander woorde, ek het nou my vraag beantwoord. Kom ons kyk na die volgende vraag. Gebruik jou grafiek om die waardes van x te bepaal. Waarvoor? Waarvoor wat? F van x vermenigvuldig met g van x groter is as 0. Kom ons praat net gou oor wat dit beteken. As hulle vir jou sê f van x maal g van x groter as 0, beteken dit nou graad 12. Hulle skryf hom ook anders, hulle kon ook vir jou vra f van x maal g van x groter as 0. Nou ek sê gewoonlik vir leerders, groter as 0 beteken positief. En omdat hulle vir jou daar wys vermenigvuldig, beteken dit, wanneer gebeur dit, wanneer ek 2 vermenigvuldig, dat ek 'n positiewe getal kry. Onthou nou, jou vermenigvuldigingsreëls. Wat sê die reëls? Die reëls sê, graad 12, as ek 'n positief maal met 'n positief, is my antwoord positief. As ek 'n negatief vermenigvuldig met 'n negatief, is my antwoord positief. As ek 'n plus vermenigvuldig met 'n minus, is my antwoord minus. En as ek 'n minus vermenigvuldig met 'n plus, is my antwoord minus. Nou, as ons oor algebra praat, beteken dit, hierdie plus is waar ons sê groter as 0. Hierdie plus groter as 0. Hierdie minus kleiner as 0, want dit beteken mos nou negatief. Nou in grafiekterme, as ons praat van 'n plus vermenigvuldig met 'n plus graad 12, beteken dit, waar is my twee grafieke positief? In ander woorde, waar is my twee grafieke bo die x-as? As ek praat van 'n minus maal 'n minus is plus, beteken dit, waar is my twee grafieke onder die lyn, onder die x-as negatief? Nou dis wat ek doen, ek wys gou weer die grafiek vir jou. Jy kan nou sien graad 12, dat hierdie grafiek slegs positief is. So, as ek die volgende sal doen, beteken dit, my grafiek is slegs positief hier. As jy kyk na hierdie gedeelte van die grafiek, beteken dit, hier weet ek dat g van x gelyk is aan 0. Maar hierdie gedeelte is negatief, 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 negatief. Hierdie gedeelte hier is natuurlik waar my grafiek positief is. Nou kyk gou mooi saam met my. Wanneer ek die twee nou vermenigvuldig met mekaar, wat wil ek hê? Ek wil hê een positief en die ander positief. Of een negatief en die ander een negatief. Nou kyk gou. Ek sê gewoonlik vir leerders, jy vat jou potlood en jy slide oor die grafiek. Nou ek gaan dit gou doen. As ek slide oor die grafiek, kyk gou hier saam met my, beteken dit, aan die negatiewe kant het ek net een grafiek, maar ek wil onthou, ek wil al twee grafieke in verhouding met mekaar hê. Albei positief of albei negatief. So kyk gou hier. Daar is my een grafiek positief en my ander grafiek ongedefinieerd. Maar kyk gou wat gebeur nou. As ek verder slide oor my grafiek, beteken dit, hier is een positief en een negatief. Ek soek nie plus minus nie. Ek soek of beide positief of beide negatief. By hierdie punt beteken dit, f van x is positief, maar g van x is 0.
Ek wou nie dit hê nie. Hulle het vir jou gevra, waar is f van x maal g van x positief? Nie gelyk aan nou nie. Maar, as ek verder beweeg, gaan jy nou sien, dat beide grafieke positief is. Nou, waar gebeur dit? Dit gebeur natuurlik waar x groter is as 1. X groter is as 1 is waar die produk van die twee positief gaan wees. Kom ons kyk na die volgende vraag. Waar is g van x kleiner en gelyk aan negatief 1? Nou kyk gou na jou grafiek. Kleiner en gelyk aan negatief 1. Hou nou in gedagte, ons praat van g van x graad 12. Nou minus 1 lê ongeveer daar. So op g van x praat ek eintlik van hierdie waarde. Maar nou wat vra hulle vir jou? Jy moet gou terug. Hulle vra vir jou, waar is g van x kleiner en gelyk aan min 1? Nou, hierdie waarde op jou grafiek hier, is die waarde, ons weet nie wat die x-waarde is nie, maar die y-waarde is minus 1. Maar die vraag wat hulle vir jou vra is, vir watter waardes van die grafiek is hy kleiner as minus 1? So ons praat van hierdie gedeelte van die grafiek, ek hoop jy sien dit. Kleiner en gelyk aan minus 1 beteken onder minus 1. Maar, graad 12, hulle vra vir jou, vir watter waardes van x? Dit beteken, ek en jy het nie die x-waarde om dit te beantwoord nie. So ons moet nou sy x-waarde gaan uitwerk. Nou kom ons kyk gou saam met my. Ons het vroeër gesê, wat het ons gesê? Ons het gesê dat g van x, ek wys gou vir jou, jammer dat ek nou hier, ek wil net die blad kry, dat g van x gelyk is aan die log van 2x. Maar, kyk gou saam met my. Ons praat van g van x kleiner en gelyk aan minus 1. So wat gaan ek nou doen? Ek gaan nou bepaal, wat is hierdie x-waarde as die y-waarde gelyk is aan minus 1? So dis wat ek nou gaan uitwerk. Dit wil sê, ek weet dat y gelyk is aan die log van 2x. Maar ek wil die y-waarde minus 1 maak. So minus 1 is nou gelyk aan die log van 2x. So ek wil hierdie x wil ek uitwerk. So as ek die x-waarde moet uitwerk, weet ek en jy nou, om die x-waarde uit te werk, kan ek dus sê, dat x gelyk is aan die grondtaal bly die grondtaal, die min 1 word die eksponent. Dit wil sê, x is gelyk aan 'n half. Nou waar is hierdie half eintlik belangrik? Hierdie half graad 12 is nou belangrik hier. So hierdie x-waarde waarvan ons wel daar praat, het ons nou uitgewerk. En die x-waarde wat ons daar het, weet ons nou is 'n half. Stem jy saam met my? So nou is ons gereed om die vraag te beantwoord. Wat vra die vraag vir jou nou weer? Vir watter waardes van x is g van x kleiner en gelyk aan min 1? So, ons kyk na hierdie gedeelte van die grafiek. Maar onthou nou, hierdie gedeelte van die grafiek is tussen die asymptote wat 0 is en min 1. Maar onthou, hulle het ook die min 1 ingesluit. So, my grafiek lê dus nou hier tussen 0 en 'n half.
En ek sê gewoonlik vir leerders, as my antwoord is graad 12, luister gou, as my antwoord is tussen 2 x-waardes, soos in hierdie geval, tussen 0 en 'n half. Wanneer jy jou antwoord algebraïs uitskryf, moet jou x tussen die 2 waardes lê. Leerders vra gewoonlik vir my, meneer, wanneer lê my x tussen die 2 waardes en wanneer is dit apart? Nou ek sê gewoonlik vir leerders, luister na wat jy sê, want wat jy sê help vir jou om te skryf wat die antwoord moet wees. Kom ons kyk. So omdat hy tussen 0 en 'n half lê, beteken dit x moet wees tussen die 0. Kan ek die 0 insluit? Nee, ek kan nie die 0 insluit nie. Hoekom? Want my asymptoot lê daar. Maar ek kan dan sê 1 gelyk aan min 1. Hierdie 1 graad 12 is 'n uitvangsom. Want jy moet die asymptote in ag neem en jy moet die gelyk aan min 1 in ag neem. Dit was nou 'n lekker som. Kom ons kyk na die volgende een. Indien h van x gelyk is aan f min x, wat die refleksie is, bereken die waarde van x, waarvoor f van x min h van x gelyk is op 15 op 4. Nou, kom ons kyk na 'n paar dinge. Hulle sê vir jou, h van x is gelyk aan f van min x. Nommer 1. Ons weet dat hierdie gedeelte vir my sê, dis 'n refleksie waar oor die y-as. Eerstens. Tweedens, dan sê hulle vir jou, jy moet dan bepaal f van x minus h van x gelyk aan 15 op 4. So, f van x weet ek en jy. F van x, ek skryf vir my hier neer, ek gaan net die kleur verander. F van x weet ons is natuurlik 2 tot die mag x. Kyk hoe mooi, dis 'n lekker sommetjie hierdie een. H van x is die refleksie oor die y-as. So die refleksie oor die y-as gee dus nou vir my 2 tot die mag die x verander min x. Nou graad 12 sê hulle vir jou, f van x min h van x gelyk aan 15 op 4. So ek gaan nou hierdie 2 goedjies instel. Nou moet jy gou saam met my werk. F van x is 2 tot die mag x minus h van x is 2 tot die mag min x is gelyk aan 15 op 4. Graad 12. Wat het ons nou? En ons gaan met hierdie som afsluit. Wat het ek nou? Ons het nou 'n doodgewone losop vir x in 'n eksponensiële vergelyking. Kyk gou saam met my. As ek dit anders skryf, en ek skryf dit as 'n positiewe eksponent, gaan ek nou het 2 tot die mag x min 1 op 2 tot die mag x is gelyk aan 15 op 4. As ons nou hier kom, kan ek nou my k-metode gebruik om vir x op te los. Dit wil sê, k is gelyk aan 2 tot die mag x. Nou, as k gelyk is aan 2 tot die mag x, beteken dit nou vir ek en jy, dat k min 1 op k gelyk is aan 15 op 4. My KGV is nou 4k, so ek gaan dwarsdeur maal met 4k. Dit wil sê 4k kwadraat
min 4 is gelyk aan 15k. Laat dit gou bietjie insink. Ons het dit geskryf, die verskil tussen die twee. Ons het gesien dat hy word nou 2 tot die mag x min 1 op 2 tot die mag x gelyk aan 15 op 4. En ons sien nou dat as ons k gelyk maak aan 2 tot die mag x, word hy nou 'n doodgewone lineêre, kwadratiese vergelyking. So kom ons kyk. In standaardvorm 4k kwadraat min 15k min 4 gelyk aan 0. Kwadratiese som, so ek gaan hom vir jou gee, die faktore, net as gevolg van tyd. My faktore is natuurlik 4k plus 1 en k min 4. Dit wil sê k is gelyk aan minus 'n kwart of k is gelyk aan 4. Jy kan sien hierdie som is 'n herinnering van 'n som graad 12, maar onthou, ek sê gewoonlik vir my leerders, hoe eet ons 'n olifant? Happie vir happie. Bietjie vir bietjie. Jy hoef nie hastig te wees nie, so 'n som is gewoonlik bietjie meer punte werd, want hulle verwag van jou om meer te doen. Kom ons maak gou klaar. So ek weet dat k gelyk is aan min 'n kwart, of dat k gelyk is aan 4. Ons het gesê dat k gelyk is aan 2 tot die mag x, dis nou hierdie gedeelte. Dit wil sê 2 tot die mag x is nou min 'n kwart, maar onthou, as dit gebeur, het ons geen oplossing. Hoekom het ons geen oplossing hier? Want ons weet 2 tot die mag x, het ons vroeër gesê, is slegs positief en hy mag nooit negatief wees nie. In hierdie geval het ons nou k wat 2 tot die mag x is gelyk aan 4. So 2 tot die mag x is 2 kwadraat. Dit wil sê x is gelyk aan 2. So, as ons na die volle som kyk, beteken dit nou, ons kan nou sê dat f van x min h van x gelyk aan 15 op 4 gebeur dan wanneer x gelyk is aan 2. So my antwoord daar is x is gelyk aan 2. Graad 12. Dis vandag weer lekker om saam met jou te werk. Ons het gekyk na inverse funksies vandag. Maak seker dat jy oefen, maak seker dat jy soveel as moontlik oefen. Werk nog vraestelle deur. Wanneer jy nog vraestelle deurwerk, sal jy sien, die patroon van die vrae is bietjie anders, maar die inhoud van wat hulle vra bly presies dieselfde. Jy word natuurlik gelei deur jou eksamenriglyne. Maak seker jy ken jou riglyne met wat toelaatbaar is, wat hulle kan vra en wat hulle nie kan vra nie. Alle sterkte, ons hoop vir die beste. Mooi bly.